Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. My verdediging in versoeking. Ek het die woord in my hart geberre, dat ek teen u nie sal sondig nie. Psalm hoofstuk 119 vers 11. As ons nie deur dwaling en valsheid mislei wil word nie, moet die hart besig wees met die waarheid. Die woord van God sal die verstand voorsien van wapens van goddelike krag om die vyand te oorwin. Gelukkig is die man wat wanneer hy versoek word, sy siel ryk vind in die kennis van die skrifte, wat skuilings vind onder die beloftes van God. U woord, het die psalmis gesê, het ek in my hart geberre, dat ek teen u nie sal sondig nie. Hierdie woord moet altyd in ons harte en op ons lippe wees. Daar is geskrywe, moet ons anker wees. Diegene wat God se woord hul raadgewer maak, besef die swakheid van die menslike hart en die krag van die genade van God om elke ongeheiligde verkeerde impuls te onderwerp. Hul harte is altyd biddend en hulle het die beskerming van heilige engele. Wanneer die vyand soos 'n vloed inkom, lig die gees van God vir hulle 'n standaard teen hom op. Daar is harmonie in die hart, want die kosbare kragtige invloede van die waarheid heers. Die woord van God is 'n kommunikasiekanaal met die lewende God. Hy wat hom met die woord voed, sal vrugbaar wees in alle goeie werke. Hy sal die ontdekker wees van ryk myne van waarheid wat hy moet bewerk om die verborgde skat te vind. Wanneer hy omring word deur versoekings, sal die Heilige Gees die woorde in sy gedagtes bring waarmee hy die versoeking die hoof kan bied op die oomblik wanneer dit die nodigste is, en hy kan dit effektief gebruik. Ons moet beter vertroud wees met ons Bybels. Ons kan die deur vir baie versoekings toemaak as ons onsself tot die geheue van skrifgedeeltes wend. Laat ons die weg vir Satan se versoekings afsper met daar is geskrywe. Ons sal konflikte teekom om ons geloof en moed te toets, maar dit sal ons sterk maak as ons oorwin deur die genade wat Jesus bereid is om te gee. Maar ons moet glo, ons moet die beloftes sonder twyfel vasgryp.